Goeiedag. Paulus se volgende brief, soos dit in die Nuwe Testament geplaas is, is 'n brief aan die Galasiërs. Nou destyds het twee gebiede as Galasië bekend gestaan. En dit veroorsaak onsekerheid oor die ontstaansplek en ook die datering van hierdie brief aan die Galasiërs. Die Romeinse provinsie met hierdie naam het stede soos Antiochië en Pisidie, Iconium, Lystra en Derbe ingesluit. As hierdie gemeentes Paulus se teikengroep was, is Galasiërs tussen 50 en 52 na Christus geskryf, moontlik uit Korinthe. Dit staan bekend as die Suid-Galasiërs of Suid-Galasiese teorie. Daar was egter ook 'n ander gebied, meer noordgeleë, wat tradisioneel as Galasië bekend gestaan het, en stede soos Ankara, Tafium en Pessinus ingesluit het. Volgens die Noord-Galasiese teorie het Paulus Galasiërs eerder aan daardie gemeentes geskryf. In hierdie geval is Galasiërs dan ergens tussen 52 en 55 na Christus geskryf, 'n klein bietjie later. En dan heel moontlik uit Efese. Die meeste navorsers meen egter dat die meer bekende suidelike gemeentes in Paulus se versuier was. Dit was gemeentes wat hy ook op sy sendingreise aangedoen het, gemeentes wat heel moontlik ook deur hom gestig is. Paulus is die skrywer van Galasiërs, maar hy betrek ook die medewerkers wat by hom is in sy skrywe. In Galasiërs 1 groet hy die gemeentes as Paulus, 'n apostel, en al die broers saam met my. Hy dikteer ook gewoonlik die meeste van sy briewe, of dan die grootste gedeeltes daarvan, ook hier. En soos meermale in sy skrywes, neem hy teen die einde self die pen op om persoonlike groete aan die gemeentes te rig. Galasiërs 6 vers 11 skryf hy weer, kyk met watter groot letters skryf ek in my eie hand. Paulus het hierdie gemeente self gestig, en kon hulle daarom met goeie reg sy geestelike kinders noem. Galasiërs 4 vers 11 tot 20. Dit wil lyk of sekere predikers die gemeentes binnengedring en 'n ander evangelie verkondig het as die van Paulus. Hierdie ander evangelie het vereis dat hulle besnydenis moet aanvaar en ander wettiese bepalings. Gevolglik is hierdie gemeentes onseker en verward. Paulus besef dat drastiese ingrype nodig is. Daarom gebruik hy ter wille van die waarheid van die evangelie skerp taal en 'n hele aantal ander tegnieke om hulle tot insig te bring. Soos die ander Paulusbriewe, vertoon Galasiërs die tipiese kenmerk van briewe uit die Nuwe Testamentiese tyd. Dit is opvallend dat hy anders as in die aanhef van sy ander briewe doelbewus sy gebruikelike danksegging of lofprysing weglaat en self 'n vervloeking uitspreek teenoor diegene wat 'n ander evangelie verkondig, Galasiërs 1 vers 6 tot 9. Daarmee toon hy sy verontwaardiging dat die Galasiërs hulle aan die dwaalleraar se praatjies steur. Die brief weerspieël Paulus se absolute passie vir die evangelie. Galasiërs se tema is, daar is net een ware evangelie, die een wat Paulus verkondig, Galasiërs 1 vers 6 tot 10. Sy boodskap is dat God mense van hulle sonde vryspreek omdat hulle in die Here Jesus glo en nie omdat hulle die wet gehoorsaam nie. As deel van Abraham se nageslag is Christene vry mense. In plaas van deur wette ingeperk te word, moet hulle deur die Gees laat lei sodat hulle ware geestelike vrug kan voortbring. Kom ons bid saam. Dierbare Here Jesus, help ook vir ons om ons deur U Gees te laat lei en nie bepalings van mense te probeer nakom en dink dat dit vir ons verlossing sal bring nie. Bid U dan vir ons ook baie geestelike vrug laat dra, want net U Gees kan dit vir ons in staat stel, in Jesus se naam. Amen.